Jy word wat jy sê. Spreuke 18 vers 20 sê, en ons ken vers 21 wat sê die vrug van jou lippe sal jy eet, lewe en dood is in die mag van die tong. Maar vers 20 lê eintlik die belangrike beginsel neer en daai een hoor ons nie. Van die vrug van iemand se mond word sy maag versadig. Hy word versadig van die opbrengs van sy lippe. Die Here het jou woorde ontwerp om saad te wees. Wat jy vandag sê, word die oes wat jy môre het en wat jy môre gaan leef. Jou woorde is nie sommer net lukrake uitdrukkings nie. Hulle is kreatiewe kragte wat jou identiteit, jou gewoontes en jou toekoms vorm. Vandag se vers openbaar 'n kragtige beginsel. Jou lewe is gevul met die vrug van jou eie mond. Wat jy praat, word wat jy eet. Wat beteken dit? Dit beteken jou taal vorm jou lewenstyl. As jy voortdurend nederlaag, vrees of ontoereikendheid verklaar, sal jy uiteindelik onder daardie oortuiging lewe. Maar wanneer jy begin praat wat die Here van jou sê, selfs voordat jy dit voel of sien, begin jou lewe styg tot die vlak van sy beloftes. Jy praat nie net wat jy glo nie, jy begin glo wat jy praat. En jy sê nie net wat jy glo nie, jy word wat jy sê. Daarom is jou mond of jou grootste bondgenoot of jou ergste vyand. Die Here het jou woorde ontwerp om soos 'n geestelike GPS te werk. Elke verklaring stuur 'n boodskap aan jou gees, jou verstand, jou liggaam en selfs die omgewing rondom jou. Die vraag is, waarheen stuur jy jouself? Radikale verandering begin wanneer jy ophou om jou omstandighede jou belydenis te laat dikteer en jou belydenis jou omstandighede begin dikteer. Jy word wat jy praat. So praat soos iemand wat in 'n wonderwerk instap en nie iemand wat in 'n herinnering vasgevang is nie. Tyd om te bid. Vader, vergewe my dat ek dikwels onverskillig praat en vergeet dat my mond my lewe vorm. Vandag kies ek om woorde te spreek wat ooreenstem met u beloftes en weerspieël wie ek in Christus is. Ek kanselleer elke valse identiteit waarmee ek saamgestem het en verklaar dat ek gevul is met doel, krag en belofte. Laat die vrug van my lippe heerlikheid aan u bring en bevrediging vir my siel. Ek word alles wat u my geskep het om te wees in die naam van Jesus.